Heere ons God en ons hemelse Vader, Heere, as U vanmorgen vir ons uitnooi, kom op hierheen, dan besef ons Heere, dit is wat ons nodig het, dit is wat ons land nodig het, Heere. Heere, ek glo ons bid vanmorgen namens elkeen as ons sê, dit is wat ek vanmorgen nodig het. Ek het vanmorgen nodig om uit my omstandighede uit, in my lewe, waar ek nou myself bevind, op my reis, in ons land, nou vanmorgen, wil U ons kom optel, oplig, dat ons meer kan sien, as wat ons by die blote oog sien. Asseblief, Here, tel ons op, open ons oë, dat ons kan sien, open ons ore, dat ons kan hoor, wat die Gees van God vir ons wil sê. Laat ons nuut kyk, Here, laat ons nuwe dinge sien, laat ons vanmorgen in ons geestes oë die kleure van lig en water sien. Lig en lewe. Laat ons vanmorgen in ons geestes oë die reënboog sien. Want in die kleure van die reënboog, in die koepel van die reënboogse kleure, sien ons vanmorgen wat Johannes gesien het. Openbaar Uself aan ons, o Here. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Openbaring 4 vers 1 tot 11. Ons gaan vanmorgen nie in detail elke vers uitlei nie. Dit gebeur woensdag by die Bybelstudie vir almal. Ons nooi vir julle uit. Julle hoef nie 'n boek te gekoop het nie. Jy hoef nie in te skryf nie, jy hoef nie elke week te kom nie, geensins, jy het geen verpligting nie. Woensdag is nou wel stemdag, maar dis reg, ons gaan daarom nie die hele dag stem nie. 10 uur en 7 uur, dit word herhaal, in die jeugkamer. So, jy kan net een keer kom, dan kom, en as jy weer oor 2 maande wil kom, dan kom jy, maar jy hoef nie in te skryf en elke week te kom nie. Maar daarom gaan ons ook nie in die prediking, in die inleidende gedeeltes, gaan ons nie in detail in nie. Dit doen ons woensdag. So, ons is vandag by die tweede van die reeks. Nou, danksy die elektronika, word die preke nou opgeneem en is het beskikbaar op die web. So, die eerste een as inleiding, oor Openbaring 1, die eerste visie, was die een wat praat. En dit is verlede week se preek. Vandag die tweede visie, Openbaring 4, so die preke gaan die Bybelstudies van die week vooruit, maar dit is ook beskikbaar op die webtuiste. Gaan net in, daar HTTP, en dan www, het steeds nodig nie, tik net in ngkerkjubertina.co.za, en dan kom jy nou uit, daar by al die goed van die gemeente, en onder eredienste, en dan is die eredienste daar na mekaar. Maar ons gaan vanmorgen net focus op die hooflyn van hierdie gedeelte. Openbaring 4 is die tweede visie, die eerste een is die een wat praat. En die tweede een, dan skuif die gordyn net so bietjie weg. En dan sien Johannes, die 95-jarige Johannes op eiland Patmos, dan sien hy net 'n troon en lig. Troon en lig, want God is lig, en dan sien hy die kleure van die reënboog op die troon, want God is lig, en voordat Johannes nou in die openbaring vertel wat op aarde gebeur, al die akelige dinge, en die oorloë, en die peste, en die hongersnoode, want jy gaan het nooit verstaan nie, jy gaan het nooit verstaan as jy die koerant lees en na die nuus kyk nie. Want is te naby. Ons kan nie. Om dit te kan verstaan, moet jy eers die troon sien. En dan afkyk van die troon af terug.
Onthou, en dit is 'n lewensbeginsel. Dis nou nie net om die Bybel te lees nie, maar dit is 'n lewensbeginsel. En ons gaan vanmôre net die lewensbeginsel onderstreep. Die lewensbeginsel is dit. Ons gaan dit ons moet net een punt huis toe neem vanmôre. Ons gaan nooit ons antwoorde kry in ons omstandighede nie. Ons maak 'n fout om God se antwoorde te soek as dit donker is. Want jy gaan nie God se antwoorde in die donker kry nie. God se antwoorde is in die lig. Daarom moet ons van die troon afkyk. As dit donker is om jou, moenie dan in die donker gaan soek nie. Aanbid God. Dis wat gebeur het. Openbaring 4, hierna het ek Johannes in die hemel 'n deur gesien wat oopgemaak is, en die stem soos die geluid van 'n trompet, wat ek die eerste keer met my hoor praat het, het gesê, kom op hierheen, en ek sal vir jou wys wat hierna moet gebeur. Onmiddellik is ek deur die Gees meegevoer, en ek het gesien, daar staan 'n troon in die hemel, en op die troon sit daar iemand. Sy voorkoms was soos opaal en karnieol. Om die troon was daar 'n reënboog, met die glans van smarag. Reg rondom die troon was daar 24 ander trone, en op die trone het daar 24 ouderlinge gesit. Hulle het wit klere aangehad, en op hulle koppe was daar goue krones. Daar het weerligstrale, dreunings en donderslae van die troon afgekom. Vlak voor die troon het 7 vakkels helder gebrand. Dit is die 7 geeste van God. Voor die troon was dit soos 'n spieelgladde see, helder soos kristal. Naby rondom die troon was daar 4 lewende wesens vol oë, van voor en van agter. Die eerste lewende wese het soos 'n leeu gelyk, en die tweede soos 'n bul, en die derde het 'n gesig soos die van 'n mens gehad, en die vierde het gelyk soos 'n arend wat vlieg. Elkeen van die 4 lewende wesens het 6 vlerke gehad, wat aan die bokant en aan die onderkant vol oë was. Hulle het dag en nag, sonder om te rus gesê, heilig, heilig, heilig is die Here God, die Almagtige, hy wat was en wat is en wat kom. Elke keer wanneer die lewende wesens heerlikheid, eer en dank toebring aan hom wat op die troon sit, wat tot in alle ewigheid lewe, kniel die 24 ouderlinge voor hom wat op die troon sit, en aanbid hom wat tot in alle ewigheid lewe. Hulle sit dan hulle krone voor die troon neer en sê, Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang, omdat U alles geskep het, deur U wil het alles ontstaan, en is dit geskep. Ons lees dit so ver vanmôre, die tweede visioen wat Johannes ontvang, is, dan gaan 'n deur in die hemel oop, en toe die deur in die hemel oop gaan, toe sê die stem, Johannes, kom op hierheen, en ek sal dan vir jou wys wat moet gebeur. Met ander woorde, Johannes, kom kyk van bo af, jy gaan dit nooit op aarde verstaan nie, want jy is te naby aan die aarde, om die wêreldomstandighede te verstaan, moet jy eers 'n hemelvisie hê. Hemelvisie voor wêreldbeskouing.
Liewe vriende, hier is die sleutel. Dit is die lewenssleutel. Hemelvisie voor wêreldbeskouing. Jy moet eers by God uitkom voordat jy God se antwoorde kry. Jy gaan nie jou antwoorde kry voordat jy by God is nie. Jy moet eers by God uitkom. Soek in donker omstandighede vir God en nie God se antwoorde nie. Dis die boodskap van die hele Openbaring. Niks meer nie, niks minder nie. En dan openbaar hy homself, ons het so vlugtig verwys daarna, die kleure, dan openbaar in die ligglans, en die ligglans wat Johannes sien, is omring van die reënboog, want die reënboog het basiese kleure, maar basiese kleure word opgebreek, en jy kan mos die reënboog net sien, in lig en water, maar dis God, dis hoe God hom openbaar het. God is lig. God is die fontein. Jesus is die lig vir die wêreld en is die fontein. So, jy kan vir God net sien met jou geestes oë in lig en water. Want die reënboog kom in reëntyd. En in die reënboogse kleure is al God se eienskappe. Die reënboog openbaar God se eienskappe en die drie basiese kleure wat Johannes sien is Johannes sien in die eerste plek opaal. Dit is die kleur van 'n diamant. Maar goed, ons het die wit hier. God is heilig. Jy kan nie vir God beskryf anders as hoe hy homself beskryf in die kleure van die reënboog nie. God is heilig en dan die karnehool, die rooi. Toe Johannes die een gesien het wat met hom praat met die wit kleed, het hy gesien sy oë is vuurrooi. Hy sien dwarsdeur. Oordeel ja, God se oordeel, maar elkeen wat glo en deur die bloed wat rooi is gereinig word, word nie geoordeel nie, maar is vrygespreek. So elkeen wat nie glo nie, die rooi sê, veroordeel tot die dood. Vir elkeen wat glo, sê die rooi, vrygespreek tot die ewige lewe. En dan sien hy, kom een van die kleure van die reënboog, is dan die smarag, God se goedheid, goedheid. En die reënboog is baie prominent. En rondom die troon die 24 ouderlinge, die 12 stamme van die Ou Testament en die 12 apostels van die Nuwe Testament, verteenwoordigend van die hele kerk, almal wat glo in die een op die troon deur Jesus Christus en gereinig is. Almal wat glo is verteenwoordig daar en hulle het wit klere aan. En goue krones, dit daai op die nuwe koninkryk van Jesus Christus, verteenwoordigers van die nuwe koninkryk, is rondom daardie troon. En voor die troon is daar 7 vakkels, 7 geeste van God. Liewe broers en susters, God, die Heilige Gees is mos een, maar Openbaring praat in simboliese taal, met van kleure en getalle, en 7 is God se getal, 3 en 7, dis 'n sleutel. 7 geeste beteken die volheid, want 7 is die getal vir volheid, die volheid van God se gees is daar, want
Paulus sê ook in 1 Korintiërs 15, dan sal God alles wees en almal, die volheid van Godse gees is daar, die sewe vakkels, en dan is daar vier lewende wesens, die leeu die simbool van die sterkste van die wilde diere, die bul die sterkste van die makdiere, die mens die beeld van God, en die arend die sterkste van die voels, met ander woorde, met vlerke, die arend, en hulle het oë, wat sien, met ander woorde, hulle, almal op aarde, almal op aarde, wat God aanbid. En dan gebeur daar een wonderlike ding. Elke keer as hulle op aarde aanbid, dan val die 24 ouderlinge in die hemel op hulle knieën. Daar is een wisselwerking tussen wat op aarde gebeur en in die hemel. Die wisselwerking is, elke keer as ons in aanbidding voor God neerval op aarde, dan reageer die hemelskare deur dan die een op die troon te aanbid. Kom jy achter wat beteken die eredienst? Kom jy achter wat beteken een lewe van aanbidding? Ons laat die hemel reageer as ons aanbid. Die hemel reageer op ons aanbidding. Elke keer is ons op aarde, die een op die troon aanbid, met ons beperkte visie. Elke keer is ons op aarde sing, heilig, heilig, heilig is die Here. Dan sing hulle in die hemel, heilig, heilig, heilig is die Here. Ons en die hemelskaar werk saam, weer op die troon te aanbid. En toe sien Johannes, een speelgladde see voor die troon. Sjoe, hy sit in boeie. Hy is in die tronk. Het gaan met hom sleg eindelijk. Maar daar is nie meer een storm nie. Daar is nie meer trane nie. Daar is nie meer slegte goed nie. Daar is nie meer oorlog nie. Die see is nie meer onstuimig nie. Hoekom? Want as jy van bo af afkyk op die aarde, dan is die see spieelglad. Dan is die golwe nie hoog nie. En toe begin Johannes en hy sing een loflied. Want die see spieelglad. Daar is nie probleme nie. Want as jy van bo af kyk, is die golwe nie hoog nie. As jy van bo af kyk, dan sien jy, maar die een op die troon kan alles doen. Daarom, Habakuk, al sou die vyeboom nie bot nie, nogtans sal ek jubel. En daarom, die psalm is, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, God is daar. Maar nou, moenie, as dit donker tye is, God klein maak nie. Want wat doen ons? Waartoe is ons geneig? As dit donker is, maak ons vir God net so klein. Net so klein. En dan tree ek vir God aan. En dan sê ek, nou is dit my beurt. Here, hoekom doen jy dit? Hoekom doen jy dit? Hoekom doen jy dit? Hoekom doen jy nou dit? Waarom dit? Waar is jy nou? Hoekom doen jy dit? En ek maak vir God so klein. Ek is in beheer. In die donker. Nee. Moet nie vir so een klein God in die donker gaan soek nie. Neem jou toevlug tot die groot, almagtige, soewereine God op sy troon. En hy sal vir jou wys dat die see spieelglad is. Hy sal vir jou in sy liefde laat deel. Hy sal vir jou toevou in sy arms. Hy sal vir jou vertroos.
Hy sal vir jou nuwe krag gee. Die antwoord sal later kom. Nou moenie dink omdat jy nie 'n antwoord het dat daar nie 'n God is nie. God is nie in jou antwoord nie. God is op die troon. Kom op hierheen. Ontvang die seën van die Here en gaan heen met sy vrede. Liewe kind van die Here, die Here gee jou nou opnuut sy versekering. Jy is nie alleen nie. Die Here is by jou. Die genade van die Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is by jou. Amen.